Ai, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal en die opskrif is Die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 2 Die dood in 'n sondige wêreld. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het Romeine 5 vers 12. Ek lees weer. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het Romeine 5 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelsvervader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om u woord te open en daarin te leer. Ons wil ook vir u dankie sê, Here, vir die nagrus, u die beskerming deur die aand en ook hierdie nuwe dag. Hier mag u gees ons lei en u woord vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is uh, vandag by Maandag 3 Oktober. Uh, bedrieg deur die slang en ons het weer verleraar Herman Sutherland saam met ons om die les saam met ons te bespreek. Baie welkom leraar en baie dankie. Ag dankie asse voorreg om hier te wees. Leraar ons begin sommer dadelik met Genesis 3 vers 1 tot 7 wat ek vir ons wil lees en dan die vraag wat gevra word is watter maatstaf het Eva gebruik om tussen God se woord en die slang se woord te kies. So wat was haar rede, haar redenasie wat haar oortuig het om van hierdie vrugte eet. Ons lees Genesis 3 vers 1 tot 7. Maar die slang was lustiger as al die diere van die veld wat Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vraantwoord die slang van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet. Maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê: "Julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer ander nie, anders sal julle sterwe." Toe sien die slang vir die vrou: "Julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken." Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat dit 'n lus was vir die oë, ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry en sy neem van sy vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar en hy het geëet. Toe gaan altwee se oë oop en hulle word gewaar dat hulle naak is en hulle het vyerblaar om mekaar gewerk en vir hulle skorte gemaak. So nou weer eens leraar, wat was die a ah, rede nasie geweest? Hoekom het hulle toe nou van die vrug geëet? Al well, as 'n mens net kyk na gister se les vanaand weer na daai bladsy 54 van Patriarge en Profete, ek dink die eerste ding was dat die slang self daarvan geëet het en gewys het wel kyk ek ek daar kom niks met my oor nie ek sterf nie maar 'n ander ding wat hierso uitkom uit die lesse is dat sy het haar sintuie gebruik en deeran God se woord teifel het sy toe eerder gesteen op haar sintuie en dit is interessant want Dit gebeur ook in die wêreld. Mm. Die wêreld gaan maklik eerder na gevoel en na hulle sin tye toe en dan stel hulle dit bo God se woord. Mm. So die lesie het vir ons gesê dat uit 'n die dieetkundiges perspektief het sy gesien dat die boom goed was om van te eet. En van 'n estetiese oogpunt was dit 'n lus vir die oog gewees. Die vrug het mooi gelyk en ehm um, goed gelyk om van te eet. En dan derdens uit 'n logiese oorsig dat dit 'n boom was om 'n mens verstand te gee. Alhoewel as ons na die gevolge gaan kyk 'n bietjie later, gaan ons sien dat dit het hulle eintlik nie verstandig gemaak nie. Ehm mm. um, maar dit is wat sy toegebring het. Dit is wat haar toe oortuig het. Haar sin tye het haar oortuig in plaas van dat sy gesteen het op God se woord. Ja, leraar, ehm um, hierdie hierdie idee van kennis is is 'n goeie ding. Kennis is nie altyd 'n goeie ding nie. Ons probeer ons kinders uh 'n keer dat hulle nie sekere soort kennis moet opdoen nie. En dan sal daar 'n tipe mense wees wat sê nee, maar jy moenie jou kind keer van daai kennis nie. Maar kennis van sondes nie 'n goeie ding nie. Veral vir iemand wat baie onskuldig is. Is daar sekere kennis wat 'n mens van jou kind af moet weggeneem wat nog nie reg is vir hulle op daai stadium om dit te dra nie. En dan natuurlik die kennis van die sonde self. Dis nooit God se wil gewees dat ons moet weet wat sonde is om sonde te ervaar nie dit is nooit 'n goeie ding al nou, leef ons in 'n sonderige wêreld om iemand bloot te stel om sonde te ervaar is nooit 'n goeie ding nie daarom sê die les hierso in die laaste paragraafie dit sê sommige mense redeneer dat alle vorms van kennis gangbaar is solank as ons die goeie behou soos 1 Tessalonisense 5:21 sê maar Die tragedie sonder vinding van Adam en Eva in die tuin van Eden demonstreer dat kennis op sigself baie skadelik kan wees. Daar is sommige dinge wat vir ons inderdaad beter is om dit nie te weet nie. En dit is baie baie waar dink ek. So die vraag aan die einde van die dag is so hoe sê wat leer hierdie verslag ons oor hoe maklik dit is om ons sondige keuses te rasionaliseer en te regverdig. Dit gebeur maklik nie leraar? Ja nie, ons het nou gesien hierso hoe Eva gereageer het op Satan se misleiding, op die slang se misleiding en dat ehm um, sy so maklik ehm um, dit gerasionaaliseer het deur rassistiese te gebruik. Dit lyk goed. Ehm um, dit lyk soos iets wat jou verstandig kan maak. Uh dit lyk soos 'n lus vir die oë. En toe jy gesê wel, dan kan daar niks fout wees nie. En ook 'n bietjie groepsdruk. Hmm. want um, Satan het daarso van geëet en hy het gesê kyk ek leef dan kan sal jy ook mos niks oorkom nie. Ja, ja, dis baie baie waar. Baie dankie leraar. Ehm um, baie baie interessante lessies hierdie en weer eens baie dankie dat leraar dit saam met ons bespreek. Ehm um, sal leraar vir ons afsluit met gebed asseblief. Kom ons bid saam. Dankie hoe Here dat ons in hierdie oomblik weer iets kon geleer het. Hier help ons om ons sinne en dit wat ons sien, hoor en voel nie bo u woord te stel nie. U help ons om in u te vertrou in alles wat ons doen. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Tot volgende keer. God se rykeseën.